Jy is my engel, jy is my hemel. Jy is hier by my, by my. Soos hemel op Tafelberg. Daar's 'n engel wat langs my lê. En sy is wat ek wil hê. Oeh ja, dit is my. En as goud op die koninginne. Daar is stilte in my gemoed. En sy is wat ek wil hê. Oeh ja, dit is my Karoo. Thank you. Come back full. Maybe yes. Ja. Nou kyk, pas op net vir julle, ja. Dis nou te laat. Maar dat is altyd mos een voorbeeld. Ek op Saterdagmiddag, toe ek nog groot geword het, my pa se entrepreneur. En hy het ons Sondagoggend dan preek ons nou, of hy nou. Dan luister ons glad nie, dan Sondagmiddag, groot middagete, as jy nog nie vanmiddag eet. En daar na middagete is dit nou slaaptyd. Maar nie ek of my twee broers het geglo aan slaap in die middag nie. So ons het dan of met 'n cricketbal of 'n racquetbal of 'n tennisbal of met 'n vorm van 'n bal teen hulle kamermuur loop speel. Dan het hy nog glo 3 keer gepraat. Ek het nie een van die 3 keer gehoor nie. Dan kry my twee broers eerste pak slaan en ek was heel laas in die ry. Dan word jy nou ouer en is pak slaan ook nou nie meer seer nie, dan word dit nou 'n grappie. En toe kom my ma agter dat die pak slaan werk nou nie meer nie. Toe begin sy vir ons die Briels speel. Wie het die Briels geluister? Sharp oom. Nou kyk, op die ouderdom van 13, 14, moet jy eerder nie na die Briels luister. Nou dat ek 30 is, nou kan ek na die Briels luister. Maar op